Ek sal so graag vanmôre nie vir julle wil as sulk spreek nie. Maar net met u praat vanuit die woord van God uit. En alles wat ek vanmôre gaan hanteer kom uit die boodskapvertaling van die Bybel. En ek wil graag hê u moet my vanmôre volg. U sien kind van die Here, daar is 'n paar kernwaarhede in die Christendom. Allereers is een van die grootste kernwaarhede dat God is 'n soewereine God. God is die almagtige God van hemel en aarde. En dat buiten God is daar geen ander God nie. Hy is die enige ware God. God van Abraham, Isaac en Jacob, die vader van onze Heer Jesus Christus. Dit is 'n kernwaarheid. Daar is nog een kernwaarheid en dit is dat Jesus Christus is ons redder en ons verlosser en ons saligmaker. Dat Christus aan die kruishout op Golgotha kom sterwe het, in u plek vir u sondes, nie vir homself nie, maar ter wille van u en my. Die kruisdood van Jesus Christus is 'n geweldige kernwaarheid in die Christendom. En hand aan hand daarmee, die opstanding van Jesus Christus uit die dode uit. Inderdaad, Paulus sê in die Pauliniese geskrifte, dat as Christus nie opgestaan het nie, is ons godsdienst te vergeefs. So, dis 'n kernwaarheid, dat Jesus Christus het na hierdie aarde toe gekom, en uit in ons plek die prys kom betaal. Hy die skeidsmuur wat daar was tussen God en ons kom afbreek. Hy die sondes van die wêreld kom wegneem. Hy het gesterf aan die kruis. En nou kan ek en u as gevolg van sy versoenende dood deur genade gered word. Halleluja. Kan ons nie die Here 'n lekker lofoffer gee daarvoor nie? Halleluja man. Maar daar is nog een groot kernwaarheid waar ek vanmorgen met u wil praat. En dit is dat die derde persoon van die Godheid, die Heilige Gees, woon in ons. En die Heilige Gees is deur Jesus Christus by die Vader gevra en die Vader het hom gestuur. En ons liggame is stempels van die Heilige Gees. En een van die goed wat die Heilige Gees wil doen is om vir u en vir my te leer en te lei in alle waarheid. Hy oortuig die sondaar van sonde en ongeregtigheid. Maar die Heilige Gees is 'n geweldige krag. Dis die krag van God, dis God se Gees. Vanaf die 19de Mei tot die 28ste Mei is dit weer Pinksterfees. En jy kan gaan kyk in die boek. Selfs Paulus het opgegaan na die Pinksterfees. Hulle die Pinksterfees gaan bywoon. En ek wil vanmôre met u praat oor een facet. Net soos ek altyd lief is om Christocentries my prediking te hou, met ander woorde, dit draai om Christus en nie om my en jou nie. Dis God wat goed is, dis nie ons wat goed is nie. Dis sy genade, dis nie ons genade nie. So wil ek vanmôre met u kom praat oor een facet van dit, want die werk van die Heilige Gees primêr is om dan Christus te verheerlik, om dan my en jou te help om deur Christus God die Vader te kan aanbid. Dis 'n geweldige groot werk wat die Heilige Gees kom doen, is om ons te help om Christus en God verheerlikend te kan lewe.
Ek wil hê jy moet saam met my, wel, jy hoef nie te blaai, ons gaan dit op die bord sit. Galasiërs hoofstuk 5. Ek wil graag vir u daar lees, so van vers 13se kant af. Kan julle dit vir my opsit daar asseblief? My broeders en susters, God het julle na hom toe geroep, sodat julle vry kan wees. Moet asseblief nie hierdie vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie. Die belangrikste van wat julle moet doen, is om mekaar lief te hê. Dit word ons ook geleer in 1 Korintiërs 13, ne? Die grootste hiervan is die liefde. Wanneer julle regtig vir mekaar omgee en loyaal aan mekaar is, doen julle presies wat God van julle vra. Gaan vir my voort. Die hele wet van God word in een enkel sin opgesom. Jy moet vir ander mense net soveel omgee, soos vir jouself. Antwoord. As julle altyd aan die beklei is, as julle mekaar soos 'n trop kwaai honde byt en verskeer, bly daar later niks meer van julle oor nie. Julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat, sê saam my, beheer. Kan ek dit weer vra? Julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat wat? Beheer. Laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê, dan sal die sonde julle nooit onderkry nie. Net eers tot sover. Hier kom die apostel en hy leer vir ons 'n geweldige belangrike saak. Hou hom vir my op die bord as julle kan. Hy leer vir ons hoe belangrik het is dat ons mekaar moet lief hê. En dan leer hy ook vir u en vir my die kernwaarheid. Dat ons lewens, elkeen van ons wat vanmôre in hierdie godsgebou sit, se lewe moet deur die Heilige Gees beheer word. Maar ek wil hê u moet baie mooi na die sinskonstruksie kyk. Hy sê nie en die Heilige Gees sal julle lewe oorvat nie. Hy sê julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer. Met ander woorde, dis 'n toestemming wat ek en jy gee aan die Heilige Gees. Die Heilige Gees is 'n gentleman, as ek dit so mag uitdruk. Die Heilige Gees sal nie sommer net kom en oorvat en sê, ek gee nie om wat jy sê nie, ek sê jy moet so en so maak. Nee, dis u en ek wat moet sorg dat ons lewe in die hande van die Heilige Gees is, onder beheer van die Heilige Gees. 'n Mens wat nog nie hierdie ding gesnap het nie, sukkel met sondes. Hy sê so mooi, laat hy aan die stuur staan. Nou u weet dat 'n voertuig wat nie 'n stuurwiel het nie, of 'n skip wat nie agter sy stuur het nie, die Bybel praat daarvan in Jakobus. Dit is geweldig belangrik dat jy 'n stuur moet hê wat reg is. By geleentheid het hulle in taxi voorgekeer op die pad van Pietersburg na Pretoria waar hy 140 km/h gery het en hy het nie 'n stuurwiel gehad nie. Hy het 'n vice grip, ek weet nie wat die regte woord daarvan is, aan die stuur se knop vasgemaak en daarmee het hy teen daai spoed daai taxi op die highway gery. Ek dink hulle moet die man vat en vir hom 'n medalje gee, want jy moet ongelooflik goed kan bestuur om dit reg te kry. Kan julle sien taxi's kan bestuur? Maar dis onverantwoordelik. Daar moet 'n stuur wees. En nou kom hy nou sê dat die Heilige Gees moet aan die stuur staan. Met ander woorde, hy moet jou lewe in die regte rigting vat. Van wat? Van wat? Van alles. Nie net 'n bietjie nie, van alles wat julle dink en doen en sê. Sien nie? Hoe ongelooflik omvattend is dit? Dis 'n holistiese benadering.
jou hele leven wil die Heilige Geest graag beheer, maar hij vraagt jou, jij moet het toelaat. Jij moet oorgee. Net soos wat ons oorgegee het, sê, Here, hier is ek, vergewe my my sondes. Asseblief, Here, ek neem u aan as my persoonlijke saligmaker. So moet jy ook kom en vra, o Heilige Geest, kom beheer my lewe. En dan sê so mooi, dan, daar is een rede, dan sal, jylle, sal die sonde jylle nooit onderkry nie. Baie mense sikkel so met sonde in hulle lewe, juist as gevolg van hierdie ding, dat die Heilige Geest nie beheer wat hulle doen, dink en sê nie. Hulle sê wat hulle wil. Hulle maak soos hulle wil. Jy kan nie. Jy kan net nie een suksesvolle geestelike lewe hê as jy wil maak wat jy wil nie. As jy in beheer van jou stuur wil wees nie. Ongelooflik. Gaan terugkom na dit toe. Gaan terugkom na dit toe. Kom ons gaan net een klein bykie aan. Hy sê, so mooi, ek gaan het vir julle somme van, ja, daarvan, nee, julle moet een keuse maak. Kyk of jy hom kan kry. Hardloop net so 2-3 verse aan. Om tyd te bespaar. Daar sê, as jylle leven dier die Heilige Geest beheer word, hoef jylle meer al die reels en voorskrifte van die wet te gehoorzaam nie. Kom hom aan. Een mens kan duidelik sien wat er, jylle is nou klein bykie te ver. Goed, ek gaan het somme vir jylle lees. Ek gaan het somme vir jylle lees. Hy sê, nee, jylle moet een keuse maak. Besluit aan wie se kant jylle wil staan. Jylle kan nie leef soos jylle wil nie. Kan u hoor? Dis u en ek wat die keuse moet maak. Ons sal een besluit moet neem. En ek wil vandag by u een betoog lever. Ek wil vir u vandag by u appel aanteken. En vir u vraag, my vriend, het jy al daar die besluit geneem? Ek het al. En ek neem het van tyd tot tyd oor en oor. Ek herbevestig my keuse, my besluit. Here, ek dank u dat die Heilige Geest my leven kan beheer. Ek wil onder die beheer van die Heilige Geest staan. Hy sê dit so mooi, jylle moet een keuse maak, jylle moet een besluit maak. Gee jylle leven aan die Heilige Geest. Laat hy jylle lei, dan hoef jylle nie meer al die reels en voorskrifte van die wette te gehoorsaam. Is dit nie ongelooflik nie? Mense sukkel so geweldig, hulle raak so wetties. Maar as jou leven beheer word dier die Heilige Geest, verseker Paulus vir u en vir my, dan sal ons korte mete maak met sonde in ons leven. Sjoe. Romeine hoofstuk 8. Romeine hoofstuk 8. Ek wil het graag vir u net gee. Dit is ongelooflik. Hy sê, Christus is nou by julle, dis daar van vers 10 af. Daarom sal die Heilige Geest sorg dat julle vir altyd lewe. Selfs al moet julle lichaam eendag doodgaan, dit is immers die prys wat ons allemaal vir die sonde moet betaal. Sal die Geest julle op 'n splinter nuwe manier laat leef. Hy sal dit doen omdat julle deur God vry gespreek is. U sien die kernwaarheid? Dis die Here se sterf dood aan die kruis, sy genade, maar daardeur het God ons vrygespreek op die werk wat sy seun vir u en vir my gedoen het. Die versoenende dood wat Christus vir ons gedoen het. Hy sê, julle weet baie goed dat God vir Jesus uit die dood laat opstaan het. Daarom is dit vanselfsprekend dat hy, wat nou deur sy gees in julle bly, eendag ook julle sterflike liggame met die hulp van sy gees lewend sal maak. Halleluja. Hoor mooi wat staan daar. Julle kan dus kies wat julle wil doen. Jy kan kies of jy jou lewe, dit wat jy doen, dit wat jy dink, dit wat jy sê, onder die beheer van die Heilige Geest gaan sit.
Jou keuse. Daai besluit moet jy maak. Niemand gaan het vir jou maak nie. Ek vra jy, in die naam van Jesus Christus vanmôre, het jy jou lewe oorgegee aan die leiding van die Heilige Gees. Daar dieselfde hoofstuk in Romeine 8 sê, dat die wat nie gelei word deur die Heilige Gees nie, is die kinders van God nie. Hy sê, as jy gelei word deur die Gees, dan is jy kind van God. Met ander woorde, dit raak jou kindskap. Jy moet gaan stil sit en dink hieroor. Dit raak jou kindskap. As die Heilige Gees jou nie lei nie, dan is daar een vraagteken oor jou kindskap. Volgens Romeine 8. Nou kom ek praat met u oor hierdie saak van as julle hierdie keuse maak. Hy sê, dan moet jy dit wat jy dink, dit wat jy bedink, moet onder die beheer van die Heilige Gees wees. In Romeine hoofstuk 12 vers 2 sê dit vir ons baie duidelik dat ons moet vernieuwe word in ons denken. Maar jy moet kyk hoe prachtig stel die boodskap dit vir ons. Hy gee dit vir ons so mooi. En ek lees dit vir u. Laat hy julle manier van dink verander. Laat hy die manier van dink, hoe julle dink, die manier hoe julle dink, laat toe dat die Here dit verander, sodat daar se rede, julle kan weet wat hy van julle verwag. Kan u sien, dat wanneer een mens toelaat, dat die Here beheer kry, dat die Heilige Gees beheer kry, oor hoe jy dink. As ek het korrek het, kom die woord dink en bedink 173 keer in die Bybel voor. Dink aan jou skepper in die dae van jou jonkheid. Here, dink aan my wanneer jy vandag in die paradijs is. Almal voorbeelde van dink. Galasiërs sê, dink jy vir een oomblik dat dit waarmee jy jou besig hou, dit jou nader bring aan God. Maar hier kom hy sê, laat hy julle manier van dink verander, sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Sal dit nie fantastisch wees, dat wanneer u en ek in die dag wandel, dat ons precies weet wat God van ons verwag. Nou, as jy dit wil hê, dan moet jy jou hele denkwijze laat verander, dat God dit vir jou verander, dat die Heilige Gees beheer het oor die wijze van hoe jy dink, die manier van dink. Dis nie dat jy noodwendig sondige gedagtes het nie, maar sommige mense is so depressief, dit lyk of hulle elke dag een bottel suurlemoensap opgedrink het. Hulle dink negatief. Almal is teen hulle. As jy nie groet nie, dan hou jy nie van hulle nie. Dis net nie die waarheid, ek het per ongeluk dalk jou net nie raak gesien nie. Het jy al daan gedink. Jy sien die manier van dink, die wyse hoe jy dink. Party mense is alles in die negatiewe, in die oortreffende trap. God hou nie van my nie. Weet jy hoeveel mense is so arrogant, dat hulle vir jou sal sê, ek is kwaad vir God. Die skepsel is verwaand, hy sê aan die skepper, ek is kwaad vir jou. Hy is die pottebakker, ek en jy is maar so klei in sy hande, wie gee jou die reg om teenoor 'n soewereine God, wat net goed is vir jou, wat jou net lief het, dat jy so met God kan praat en handel? Hoe dink jy, wat die manier van denken het jy, dat jy so kan optreed teenoor God, of somme van God kan praat as jou ou baas? O, nee! Hy is die driemaal
heilige God. Die God van hemel en aarde. Hij is nie een oupas nie. Hij is God. Jy gaan moet kyk. Hoe denk jy? Gideon het van homself sleg gedink. Hy het gesê, Here, ek is maar swak en ellendig, ek is maar een worm. Die Here sê jou dapper held. Kyk hoe kyk die Here dan, kyk hoe dink God oor hom. God dink, hierdie is 'n dapper held, hierdie man gaan vir my kan help. Maar hy dink oor homself negatief. Ek sal dit kan maak. Nee. Die manier van hoe jy dink oor jouself, oor God, oor jou besigheid, oor jou huwelik, oor alles, jou verhouding, is belangrijk, en laat toe, dat die Heilige Gees beheer daar ook krijg, want dan sal jy nie meer sukkel ook met die sondes nie, die sondige gedagtes, sal ook automatisch verdwyn. Julle manier van ding, ons word geleer, kan julle my Kolossense 3, vers 2 op die bord sit. Ons word geleer hoe en wat ek en jy moet bedink. Kolossense leer het vir ons so mooi. Moet nie toelaat dat die dinge wat nie vir Jesus belangrijk is nie, vir julle te belangrijk word. Hou hom net daar. Hierdie is een baie groot waarskuwing. Ek praat van tydelike aardse dinge waarmee julle partymaal so kan besig hou. Bestee liever al julle tyd aan die dinge wat vir Jesus belangrijk is. Dink daaroor na. Praat daaroor en doen dit. Hou net daar. Wat moet ons doen? Ons moet ons tyd spandeer, ons moet dink. Aan wat? Oor wat vir Jesus belangrijk is. Die ou vertaling sê dit wat lieflik en loflik is. Maar jy moet jou gedagte gaan kry, dat jy jou besig hou met jou gedagtes oor dit wat vir God belangrijk is en nie vir jou nie. Weet jy dat Paulus leer vir ons in Tessalonisense dat ek julle moet waarsku, dat julle nie moet ryk wil word nie. Hy waarsku julle teen geld. Hy noem die woord geld en ryk word pertinent. Daar is niks sonde daarin om ryk te word nie. Maar die begeerte, die dreefkracht, dis al wat om jou, vir jou belangrijk is. Jou prioriteit is nie meer God nie. Weet jy hoeveel mense kom nie kerk toe nie? Nie omdat hulle nie kan nie. Dis omdat het nie vir hulle prioriteit is nie. Nee, broeders en sisters, dis tyd dat ek en jy sal moet onthou. Ons moet een bykie dink, wat is vir Jesus belangrijk? Goeie plek gewees om amen te sê. Vir hom is dit belangrijk, dit wat lieflik en loflik en rein is. Dit is wat die ou vertaling gebruik. Ons een bykie wegkom van hierdie aardse goed af. Julle moet sien wat stuur die mense vir my. Dan staan ek soms verbaas. Kyk, nou die EFF weer hierdie besluit geneem. En dan is hulle weer in 'n vreespsigose. Of, dokter, jy moet net sien, die sataniste het daar op die stoptraad daar by ons geskrywe, sulke goed, en hulle bid daar, dat daar mense wat daar kom moet ongelukke maak. Ek haai, sies toch, om te dink, die duivel kan nie gebede beantwoord nie. My Bybel sê, God is die antwoorder van gebed. Het julle een tekstvers, ek het die Bybel deurgelees, ek het die tekstvers skryf wat sê, en Satan is die antwoorder van gebed nie. God is die antwoorder van gebede. En sulke gebede sal God nooit beantwoord nie, man. Kom ons, kry 'n bietjie ons manier van dink reg. Ons kry die wyse hoe ons dink in lyn met dit wat God van ons vra. Galasiërs 4 sê, dink julle vir een oomblik
dat dit waarmee jij jou bezig houdt, dit jou nader zal brengen aan God. O, broeders en zusters, ga net mee dan naar Galatiërs 4, dus, ja, alsjeblieft. Galatiërs 4. Af van vers 1 af. Denk eens vers 3. Kom, ik verduidelijk met die volgende voorbeeld, wat het betekent dat jullie Abraham's erfgenaam is. Jullie weet ons dat jullie erfgename van minderjariges is, niet kan aanspraak maken op die erfportie nie. Hulle is nog jonger om te erf. Sien jullie die erfrecht, wat daar het al ter sprake was. En dan geef me maar die volgende, gaan die rest al eerst skiep. Gaan met die volgende. Nog jene. Gaan nog jene. Maar toen die rechte tijd aanbreekt, die tijd waar God zelf besluit het, het hy sy seun naar ons te laat kom. Christus, sy aardse ma, het toe aan hom geboren gesien. En soos alle Joodse seuns, het hy onder die reels van die wet groot geworden. Dit is hoekom hy allemaal wat onder die zwaar gewicht van die wet gebuk gaan, kan vry maak. Jy kan vry gemaak wees, as jou kop recht kom. As jou kop recht kom, sal jy aangenaam verras wees hoe jy begin te dink en hoe dat God jou sal vry maak van al hierdie dinge. Dit is ongelooflik dierbare broeders en susters. Nou al wat ek vir jou wil sê is, is dink jy vir een oomblik dat dit waarmee jy jou besig hou nader sal bring aan God. Om te dink is 'n belangrike ding. Ons leer dit vir ons kinders. Jy moet dink voordat jy praat. Jy moet eerst sit en dink voordat jy die antwoord skryf en die vraag stel. Dit is ongelooflik belangrik, dierbare broers en susters. Ek wil jy ook nog een punt gee, bedink die woord van God, oordink dit, bedink dit, bepeins dit. Die woord van God is so belangrik. Jakobus hoofstuk 4, kan ek net vir jy daar gee, wat ongelooflik mooi is, Jakobus hoofstuk 4. Hy sê, dink julle immers die skrif is sommer, dis daarvan vers 4 af, dink julle miskien die skrif is sommer vir spek en boontjies geskryf? Dink julle miskien die skrif is sommer vir spek en boontjies geskryf? Natuurlijk nie, luister dan na wat daar staan. God wil ons leven, wat hy vir ons gegee het, heeltemal vir homself hê. Antwoord. God gee ook vir ons baie meer as wat ons nodig het om, so te leven, sonder dat ons dit verdien. Kan julle amen sê daarop? Ek verwys weer na wat die skrif sê. God wil niks met die mense te doen hê wat dink. Wat dink. Hulle kan doen. Hulle kan op hulle eie sonder God reg kom nie. Maar vir daardie mense wat weet, hulle is niks sonder God nie, is God baie, baie goed. Meer as wat hulle ooit verdien. Hand vir my voor, die volgende. Wees gehoorsaam aan God en net aan hom. Verklaar die duivel vijand nummer 1 in jou leven en gee hom nie een enkele kans nie. Hy sal dan van jou af pad gee, omdat hy niks kan rekenen. Julle moet Godse hand al hoe stuiver vasthou. Dan sal hy julle hand ook al hoe stuiver vasthou. As julle verkeerde dinge doen, hou op daarmee. In die Oude Testament staan daar ook, koning breek met jou sondes. Breek met dit wat jy verkeerd doen. As jy verkeerde dinge hou op daarmee, hou op om aan die een kant Godse wil te dien en aan die andere kant nog met jy sondes aan te gaan. Stop net daar so eers. Dus draai ek net my tyd op. Dit is so belangrijk dat ek en jy moet weet. Die manier van hoe ons dink is vir God belangrijk. Maar ook die andere een wat in Galasiërs gesê het, jy moet toelaat dat die Heilige Gees jou manier van dink en doen. Hy broeders en sisters, 1 Korintiërs 10 vers 31 sê, of julle eet of drink, of enige iets doen, alles moet geskied tot verheerliking van God. Alles wat jy doen, moet geskied tot verheerliking van God. Matteus 23 vers 3 sê, hou op om net te praat, maar doen een slag iets. Daar is so baie gedeeltes, as jy Jakobus 2 toe gaan, net na Jakobus 2 toe gaan, dan sê, glo en doen, is belangrik. Jakobus hoofstuk
2. Ek wil het net daar vir jou gee. Hy sê, julle sien dus hoe belangrijk dit is om te doen wat God vraag. Sien julle hoe belangrijk is dit om te doen wat God julle vraag? Dis daar van vers 23 af. As dit om die rechte verhouding met hom gaan, is dit nie genoeg om slechts te weet dat God daar is en hom dan waar hy. Dink nou aan Rahab. Nee, en dan vertel hy die verhaal van Rahab. Dan sê hy, een lichaam sonder lewe daarin is dood. Geloof so, sonder dat die persoon om ook die wil van die Here doen, is net so dood. Doen jy ook dit wat God van jou vraag? Dit wat ons dink, dit wat ons doen. Wat doen jy? Hoe tree jy op? Ai broeders en sisters, ek wens ek het baie langer tyd om julle oor hierdie goed in diepte te praat. Maar net die manier van jou leven, dit wat jy elke dag doen. Jo, hierdie week het ek gestuur met hierdie goed. Hoe trek op? Hoe trek op? My doen en laten. Is het God verheerliken? Is so belangrijk. En ek en jy moet toelaat dat die Heilige Gees dit wat ons doen beheer. Jy moet toelaat. Is so belangrijk. Dit help nie, jy sê Here, Here, maar jy doen nie wat hy van jou vra nie. Die Bybel sê dit in Matteus. Nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel gaan nie, maar hy wat die wil van my vader doen. Jy sien, die Bybel is nie een leesboek nie, dis een doenboek. Dit help nie, jy lees die Bybel, maar jy doen nie wat het sê nie. En jy gaan het slechts kan doen met die hulp en die ondersteuning en die kracht en die bystand van die Heilige Gees in jou leven. Laat toe dat die Heilige Gees jylle leven beheer wat jylle dink en doen. En sê. Jakobus 3. Begin met sit en wag voor jou mond. Ek het een koster gehad in Kaapstad, oom Frans Gerber, was een briljante oom. Hy het altyd vir my gesê, ai, as die mense net kan leer om hulle tong agter hulle tande te hou. As die mense net kan leer om hulle tong agter hulle tande te hou, met ander woorde, jou mond te hou, van ander mense af. Oor alles een sê te wil hee. Weet die dierbare kind van die Here, ek het in my leven achtergekom met al my sogenaamde geleerdheid, ek weet nie alles nie. Ek kan nie oor alles wil een sê nie. Dit is soms goed om jou mond net te hou. Dit is nogal lange noven wat gesê het, leepheid maak toe jou kraan, anders sien allemaal jy is leeg. Maar as jou tong, wat Jakobus vir ons sê, as jou tong nie beheer kan word nie, hy sê, hy kan een groot vuur aan die brand steek, en dan moet jy nou mooi hoor, dan sal hulle nadat hulle tot uitbarsting gekom het, en gesê het wat hulle wil gesê het, en het alles uitgespoeg, dan sal hulle sê, ek het dit nie bedoel nie, maar jy kan goed lieg. Nee, laat toe dat die Heilige Gees beheer kry oor jou tong. Dis Dr. Watson wat skryf in sy boek, en hy sê wat die dokter gesê het aan sy patiënte, just show me your tongue. Dan moes hulle tong vir hom uitsteek. En dan het daar die dokter kon sien of het goed gaan met die patiënt of het nie so goed gaan met die patiënt. Ek sien nou nog, hulle druk so'n platstokkie, dokter, julle is hier op die tong, kyk hulle na die tong, daar kan blijkbaar daar goed sien wat ek en jy nie sien nie. Maar jou tong, laat het onder die beheer van die Heilige Gees kom. En jy sal minder probleme hê met sonde. Wie van julle wil minder probleme met sonde hê? Laat die Heilige Gees jou lewe beheer oor wat jy dink, doen
en sê. Sê die Bybel nie, moenie vervloek nie, maar seën eerder. Joe, ek wil julle net na Romeine toe vat, as julle my dit gaan toelaat. Daarmee gaan ek klaarmaak. Laat ek eerder gaan na 1 Korintiërs hoofstuk 13 toe. Net so'n mooi gedeelte daar eers. Dit is ongelooflik mooi, wanneer ons daar kyk. Dan sê, om ander lief te beteken, om nooit iemand sleg te behandel, wat jou irriteer nie. Dis van vers 4, 1 Korintiërs 13 van vers 4, of jy kan op die bord sit as jy kan. Om altyd mense so te hanteer, dat hulle graag by jou wil wees, sonder om bang te wees, dat jy hulle sleg sal behandel. Om ander mense dit wat jy het, of te kry gun, sonder om lelik daarover te wees, as hulle dinge het wat jy nie het nie. Om nie heel tyd oor jouself te praat en te spog nie. Om nie heel tyd te maak asof jy soveel beter as ander mense is nie. Om nie ongeskik te wees, maar jou so te gedra dat ander nie ongemaklik saam met jou voel nie. Om nie net heel tyd aan jouself en jou eie voordeel te dink nie. Om nie sommer vir niks kwaad te word nie. Om nie elke liewe dingetjie wat iemand verkeerd doen te onthou, sodat jy hom of haar daardeur terugkry nie. Dit nie mooi nie. Romeine sê ook dit vir ons. Romeine hoofstuk 11 praat net so mooi daaroor. En dan gee hy vir ons, het so prachtig, dat ek het maar net vir julle lees. Romeine. Hy sê, God is streng, maar is ook vol liefde. Hy tree streng op teenoor dooie lote, teenoor mense wat nie na hom luister nie, maar hy tree vol liefde op teenoor lewende gelote. Dit is mense soos jy, wat elke dag uit sy goedheid lewe. Jy mag echter nie God se goedheid as vanselfsprekend aanvaar nie, want op een goeie dag kap hy jou dalk ook uit. In God se olyfboom is daar nie plek vir dooie lote wat nie doen wat hy sê nie. Doen wat God vir jou sê. En God sê, jy moet toelaat. Jy moet een besluit maak. Jy moet een keuse maak. Gaan ek my lewe onder die leiding van die Heilige Gees sit. Vader, dit is my gebed dat hierdie woord een absolute impak sal hê op ons mense. Dat ons Heilige Gees beheerde lewens sal hê. Wat help het, ons kan al die tale van mense in Engels spreek, maar ons het nie die liefde nie. Wat help het, ons kan al die kleren en al die goed wat ons het weggee, maar ons doen nie wat hy van ons vra nie. Ons kan net sê soos ons wil, praat soos ons wil, ek sal sê wat ek wil. Nee, Here, ons kan nie doen wat ons wil nie. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees ons lewe beheer. Seën elke broer, seën elke suster, dat hulle hierdie saak sal gaan uitstoei by hulle huise, 'n keuse gaan maak, een besluit gaan maak. Dit wat ek dink, moet in lijn wees met Godse wil. Dit wat ek doen, moet God verheerlikend wees. Dit wat ek sê, moet woorde met soet besprinkel wees. Woorde van stichting, woorde van vertroosting, aangename woorde, sodat ander mense graag by ons wil wees, is my gebed in Jesus se mooi naam. En almal sê amen en amen. Baie dankie.